Vader, Seun en Heilige Gees, U is so welkom hier. Die gebed van ons hart is dat U sal kom en dat U die mure rondom ons hart sal kom afbreek en dat U vanoggend sal kom doen in ons en deur ons presies wat U wil. Mag U verheerlik word in U alleen. Amen. Dankie julle. Ek het verlede keer afgesluit en julle gesê dat ons dikwels uitmis op hierdie intieme verhouding wat ons kan hê met die Heilige Gees, omdat ons hom dikwels misverstaan en verkeerd oor hom dink. En toe het ek vir julle gesê, die Heilige Gees is nie sommer net hierdie, met respek gesê, mysterieuse spookagtige wese wat rondhang nie. Hy is 'n persoon, en as ek sê hy is 'n persoon, dan bedoel ek hoegenaamd nie, hy is 'n mens nie. Ek bedoel, hy het kwaliteite wat ek en jy verstaan as persoonlikheid. En toe het ek vir julle gesê in my laaste skyfie, dat dit bring ons in die versoeking om te dink, maar dan sy ons eintlik soos ons. En toe sê ek vir julle, nee, maar ons gaan vandag in die tweede sessie sien, eintlik is ons soos hy. So dis waaroor ons vandag gaan gesels, as ek sê, God se asem bring lewe. Maar ek het ook vir julle gesê verlede keer, hy is nie so vreemdeling soos wat ons dalk mag dink hy is nie, want partykeer voel ons mos half, ons ken die Vader, ons ken vir Jesus, maar ons weet nie om hom te verstaan, en hy voel vir ons soos 'n vreemdeling. En toe het ek vir julle gesê, dat ons eerste kennismaking met God, was met die Heilige Gees, want is hy wat ons getrek het, hy wat ons die hof gemaakt het, en dies meer. Vandag gaan ons sien, dat hy ook die eerste persoon in die drie eenheid is, van wie ons by die naam in die Bybel lees. So ek wil onmiddellik gaan, sodat niemand na die tyd vir my vies is, oor dat hulle iets van die rugby gemis het nie, wil ek onmiddellik gaan na Genesis 1, vers 1 en 2, en ek lees dit vir ons saam, dit behoort op die skerm ook te wees, ja, daar is dit. In die begin het God die hemel en die aarde geskape, en die aarde was woes en leeg, en duisternis was op die wêreld vloed, en die gees van God het gesweef op die water. Die naam waarmee God homself in vers 1 aan ons bekend stel, is die naam Elohim. En dit is God se naam in meervoudsvorm. Dit beteken daar is meer as een God nie, maar as ek dit sou direk vertaal, dan sou ek moes sê, in die begin het die gode die hemel en die aarde geskape. Daar is net een God, ek en jy weet dit, maar dit is God se naam in meervoudsvorm. Dit verwys na die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Een intieme verhouding tussen die drie, so intiem, dat hulle eintlik een is. Het is moeilik vir ons om te verstaan. En dit sê vir ons die eerste belangrike ding omtrent ons God wat ons dien, dat hy 'n verhoudingsgod is. Deuteronomium 6 vers 4 is in baie opsigte die geloofsbelijdenis van die Jode. En daar staan, hoor Israel, die Here onse God is die enige Here. Dis ook die naam Elohim. So daar staan eintlik ook, hoor Israel, die Here onse gode is die enige Here. 'N Verwysing na Vader, Seun en Heilige Gees. Drie onderskeibare persone wat elk op sy eie wyse manifesteer, gelyk aan mekaar. As ek dit sê, bedoel ek, hulle is eweveel God, maar elkeen het sy eie rol en sy eie funksie, maar hulle wil en hulle werk volkome saam as 'n eenheid. As een. So Genesis 1 vers 1 verwys na al drie, en dit sê vir ons, elkeen het 'n spesifieke rol gehad in die skepping. En dan sê vers 2 vir ons, dat die gees van Elohim, die gees van God, het op die waters gesweef. En daai woord gees is die woord ruach. En ek gaan hom op twee maniere, moontlike maniere vandag vertaal. Die eerste is wind of bries. Die wind van God, die bries van God het op die waters gesweef. So die Heilige Gees word vir ons al uitgedruk amper in die vorm van wind. En as ons dit verstaan, maak het vir ons sin, hoekom Jesus in Johannes 3, dit is sy gesprek met Nicodemus, en hy verduidelik vir Nicodemus, dat 'n mens weergebore moet word. En Nicodemus kan dit nie verstaan nie. Want hoe kan 'n mens toch weer in sy ma se moederskoot inklim en weer gebore word? En dan verduidelik vir Jesus vir hom, nie, wat uit vlees, uit mens gebore is, is vlees. Maar wat uit die gees, met hoofletter, gebore is, dit is gees.
En dan skielik slaan Jesus oor en hy praat oor die wind. En hy sê, die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur het met elkeen wat uit die Gees gebore is. So Jesus praat van hierdie geboorte wat die Heilige Gees bewerkstellig. As die mysterieuse werking van die Heilige Gees vergelyk hy met die wind wat waai. Ons sien die effek daarvan, maar ons weet nie hoe dit gebeur nie. So is wedergeboorte ook. Ek en jy kan dit nie wetenskaplik verklaar nie. Dit is 'n mysterieuse werking van die Heilige Gees. So die eerste plek verstaan ons ruach dan nou as wind of as 'n bries. As die heilige bries van God. Maar die tweede manier hoe ek dit vanoggend wil vertaal is ruach beteken ook asem. En dan spesifiek om uit te asem. Nou dis baie interessant. Ek gesels vanoggend met Leon daaroor, want hulle sel het blykbaar in hierdie week daaroor gesels. Dus ek so opgewonde want die Heilige Gees is sommer al besig om voorbereiding te doen voor die diens. Maar julle sal onthou ek het dit al vir julle genoem dat God se verbondsnaam Yahweh klink soos asemhaal. Dit klink soos inasem en uitasem. Dis letterlik Yahweh. So in 'n sin, elke keer wat ek en jy sou asemhaal, sê ons op 'n manier eintlik God se naam en is ons eintlik besig om hom met elke asemteug Heer in eerlikheid en lof toe te bring. Nou onthou dit, wanneer ons net nou verder lees oor die skepingsverhaal, dat God se ruag is ook God se asem. En dan sê dit vir ons dat die ruag van God het gesweef op die waters. Nou ek wil nie te tegnies raak nie, ek wil net hê julle moet iets verstaan as ons sê dat hy gesweef het, ek sou dit ook kon vertaal as hy het gebroei op die water of hy het gefladder, hy het beweeg of hy het gebewe. Wat dit vir ons sê is, dit was nie staties nie, die Gees van God was nie passief of doelloos, toe hy op die waters gerus het nie. Dit dui beweging aan, dit dui aksie aan, en dis hoekom ek wil hê julle moet verstaan, dat hy nie doelloos rondgehang het nie, hy het beweeg, hy het gebroei, hy het gesweef, hy het gefladder op die waarheid, op die water, wat al drie, Vader, Seun en Heilige Gees, het volmaak saamgewerk in die skepingsverhaal. Daar's verskillende skrywers, vergelyk dit verskillend. Ek gaan vir praktiese redes vandag John Bevere se prentjie, as hy dit vir ons verduidelik, gebruik. Maar ons kan verstaan dat die rol van die Vader is, hy is die visionêre persoon. Hy is die een wat initieer. Hy is soos die argitek wat die plan in sy kop het, wat dit uitdink. Jesus is die een wat dit administreer, dit wat die Vader gesien het, administreer Jesus. En die Heilige Gees se rol is, hy manifesteer dit, hy voer dit uit. So die Vader sien en visioneer, Jesus spreek en administreer, die Heilige Gees manifesteer. By die skaping het die Vader gewil, hy het ontwerp hoe dit moes wees. Jesus het dit gespreek, en toegesien dat dit presies soos wat die Vader dit gesien het, dat dit so gebeur. En die Heilige Gees was die uitvoerende beampte wat dit hier op aarde laat manifesteer het. Ek het net al gesê, al drie is God, al drie is gelyk, al drie is ewig, al drie is almagtig. Maar kan julle sien, elk het sy eie rol, maar hulle werk saam met dieselfde doel voor oë. Hulle sien dieselfde plan en hulle werk volmaak mee, sodat dit kan gebeur. En as ek dan nou vanoggend die Heilige Gees moet belig, dan sal ek sê die Heilige Gees manifesteer wat die Vader wil en wat Jesus spreek. As ons dit verstaan, dan maak dit vir ons sin hoekom Jesus in Lukas 11 na die Heilige Gees verwys as die vinger van God. Wat gebeur in Lukas 11? Jesus het sopas 'n man van 'n demoon bevry. Die Fariseërs beskuldig Jesus daarvan dat hy dit met die hulp van die duiwel homself gedoen het. En dan kom Jesus en hy reageer en hy sê, die feit dat hy met die vinger van God bose geeste uitdryf, is vir hulle 'n bewys dat die koninkryk van God inderdaad baie naby aan hulle gekom het. So hy sê, hy het dit gedoen deur die vinger van God. In die Bybel word die Heilige Gees as die uitvoerende beampte dikwels beskryf as dan nou die vinger van God of die hand van God
of die arm van God. Daar is een baie mooi voorbeeld daarvan in Psalm 8. En waar ons lees in vers 2. Heere, ons Heere, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en sygelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. Maar dan sê vers 4. As ek U hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan, dat U aan hom dink? So alles wat ek en jy rondom ons sien, alles wat bestaan, is daar omdat die Vader dit gewil het, dit in sy gedagtes gesien het en beplan en ontwerp het. Jesus dit tot uitvoering gebring het deur dit sy wil, die Vader se visie te administreer en dit te spreek en die Heilige Gees daaraan gestalte gegee het deur dit te laat manifesteer. En dan gaan ons voort met die skepingsverhaal. Ons gaan voort na die 6de dag van die skepingsverhaal. Dit is vers 26 van Genesis 1. En dan sê God, weer eens Elohim, laat ons, hoor julle die meervoudsvorm, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers. En dan sê vers 27, en God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou het hy hulle geskape. Weereens sien ons dat al drie persone van die Heilige Drie Eenheid betrokke is by die skepping van die mens, want hulle, Vader, Seun en Gees, maak die mens na hulle beeld om te wees soos wat hy is. En dis hoekom ek gesê het, nee, ons, die Heilige Gees is nie soos ons nie, ons is soos hy. Hy is 'n verhoudingswese. Daarom is ek en jy ook gemaak as verhoudingswesens. Ons is gemaak om in verhouding te staan in die eerste plek met hom en dan ook met mekaar. Hy is gees, dit sê Jesus self vir ons. En daarom is ek en jy ook gees, dis wat ons onderskei van die res van die skepping. Dit stel ons in staat om in 'n intieme verhouding met hom te wees, die feit dat ek en jy ook gees is. En daarom sê die Bybel vir ons, dat God is gees, wie hom wil aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Ek en jy is na sy beeld geskape om te wees wat hy is. En dit beteken dat God waarneembaar was in die mens wat hy geskape het. Voor die sondeval was hy so waarneembaar gewees, dat God se heerlikheid die mens toegemaak het, die woord wat as beeld vir ons vertaal is, tselem beteken eintlik letterlik 'n skadubeeld of 'n illusie. Daar's 'n konsep van oeverblindery in die woord. Ek gaan nou 'n baie swak voorbeeld vir julle gee, maar net om julle te help verstaan en ek dink julle gaan met my saamstem. Ek wil nou nie een van hulle twee tot verleentheid bring vanoggend nie, maar het julle al agtergekom hoe baie Heinrich soos sy pa lyk as julle hom van agteraf kyk? Die bou, die manier waarop hulle stap, die kop, dit lyk so baie na mekaar, dat ek nou vanoggend vir julle geheimpie vertel, ek het een keer my skoonpa, my bokkie genoem, omdat ek gedink het, dit was Heinrich, want dit is soos oeverblindery as jy van agteraf. Na die twee kyk, en soos wat Heinrich gryser word, is dit al hoe meer so. Nou, dit gee vir jou 'n tipe van 'n idee, as ek vir jou sê, dat daar's oeverblindery in die woord Selem vasgevang. Dit beteken dat as die skepping gekyk het na die mens, het hulle die heerlikheid van God gesien, en dis nou voor die sondeval, en hulle het gedink, dis God wat in die tuin wandel, en dan as hulle mooi kyk, dan sien hulle, o nee, dis eintlik Adam, of o nee, dis eintlik Eva. Dit gee vir ons die idee van wat dit beteken dat die mens na God se beeld geskape is. En dan sien ons dat God sê, hy het hulle man en vrou geskape, wat dit vir ons sê is, hy het van sy kwaliteite wat alles, manlik en vroulik binne in hom is, het hy gevat en hy het party van daai eienskappe spesifiek vir die man gegee. En hy het party van daai eienskappe wat ook syne is, spesifiek vir die vrou gegee. Albei was volmaakte beelddraers gewees. Hulle is nie twee halwes wat eers een geword het en 'n volmaakte beelddraer geword het toe hulle by mekaar kom in die huwelik wat God gevestig het nie. Albei was volmaakte beelddraers op hulle eie. Maar tog gebeur daar iets
baie besonder, wanneer 'n goddelike man, wat vol is van die heerlikheid van God, deur die Heilige Gees, en 'n goddelike vrou, wat vol is van die Heilige Gees, by mekaar kom en een word in die huwelik. En ek weet, ek het dit al vir julle van tevore gesê, so ek gaan dit net vinnig vir julle vanoggend herinner, maar ek het mos al verduidelik, dat die Hebreeuse woord bestaan eintlik uit prentjies, want die Hebreeuse alfabet was oorspronklik prentjies. En as ek nou die woord vir man en vrou, Ish en Isha, in prentjies langs mekaar sou sit, daar sal daar drie prentjies, drie letters in Ish wees, en daar sal drie prentjies in Isha wees. En as ek hulle naam met mekaar vergelyk, dan sal ek sien, maar twee van die prentjies in Ish is precies dieselfde as twee van die prentjies in Isha. Net enetjie is uniek in man, net enetjie is uniek in vrou. En die wonder is, dat as ek daai unieke prentjie uit man uithaal, en ek sit om langs die unieke prentjie van vrou, dan kry ek ja, Godse verbondsnaam, Yahweh. En dit sê vir ons iets baie besonders, dit sê vir ons, dat wanneer 'n man vol van die Heilige Gees, en 'n vrou vol van die Heilige Gees, in die huwelik by mekaar kom, dan manifesteer Godse heerlikheid, op 'n baie besonderse manier. Dit was Godse droom van die begin af, toe hy die mens as sy beelddraers gemaak het, toe hy hulle as verhoudingswesens gemaak het, om in die eerste plek vrywilliglik te kies, om in verhouding met hom te staan, maar dan ook in 'n intieme verhouding met mekaar te staan, eers as man en vrou, en dan ook met ander. Mense wat vrywilliglik sou kies, om in 'n intieme verhouding met hom te wees, hom te aanbid, en draers van sy heerlikheid hier op aarde te wees. Daar die droom van God het in 'n geweldige risiko gekom, want hy het geweet wat sou gebeur. Daarna het ons al baie keer gekyk, voor die grondlegging van die wêreld, voordat hy nog gesê het, laat daar, het hy al geweet. Maar het openbaar sy hart, dat hy nogtans vir die mens 'n vrye wil gegee het, want sonder 'n keuse is daar geen sprake van verhouding nie. As ek iemand dwing, hulle sal mos nie 'n verhouding nie. In Genesis 2 kry ons die gedetailleerde weergawe van die skepping. Dan sien ons in vers 7 dat God die eerste mens, Adam, skape uit die stof van die aarde. En hy vorm hom as ware met sy hande. Hy praat nie net nie, hy maak sy hande vuil in die stof van die aarde. En daar lê Adam, 'n pragtige, volmaakte, asemrowende kunswerk. So volmaak. Maar hy is 'n lewelose, dooie pop. En dan lees ons dat die Here God, dis letterlik Yahweh Elohim, die drie eenheid, blaas in sy neus die lewensasem. Nou ek het net vir julle gesê, onthou, Yahweh klink soos inasem en uitasem. Dis die prentjie wat ek wil hê julle in julle gedagtes moet vorm. En toe God uitasem binne in Adam in, asem Adam in, en hy word 'n lewende siel. Ek en jy lewe biologies hier vandag, omdat God ook vir my en jou die lewensasem gegee het. Jesaja 42 vers 5 sê, so sê God, die Here, hy wat die hemelkoepel geskep en dit oopgespan het, hy wat die aarde gevorm het en aan alles wat dit oplewer, hy wat aan die mens op die aarde die asem gee, die lewe aan alles wat op die aarde beweeg. Ek en jy lewe, omdat hy vir my en jou die lewensasem gegee het. Psalm 104 vers 30 sê dit ook, dit sê, U gee die lewensasem en daar is lewe. Maar julle weet, ek is baie lief vir die Passion Translation, so ek kan dit nou nie vanoggend oor my hart kry om nie vir julle te lees hoe dit daar staan nie. Want is vir ons vanoggend so relevant, daar staan, when you release your spirit wind, onthou julle dat die ruach van God is die heilige bries, when you release your spirit wind, life is created. Godse ruach, Godse asem, gee lewe. En hierdie lewe wat kom vanuit Godse asem, is nie net beperk tot biologiese lewe nie. Paulus skryf vir Timoteus in 2 Timoteus 3 vers 16. Die hele skrif is deur God geïnspireer, sê die nuwe vertaling. Die ou vertaling sê ingegee. Letterlik vertaal is dit divinely breathed. Ek kan nie dit mooi in Afrikaans vertaal soos wat dit daar in die Engels is nie. Divinely breathed. Dit sê vir ons
Dis asof die Heilige Gees, asof God sy Gees geblaas het, uitgeasem het oor die woord, sodat die woord nie net swart letters op wit papier is, soos wat enige ander boek is nie. Die Heilige Gees maak die woord lewend en kragtig, sodat dit die vermoë het om my en jou te oortuig en ons harte te verander. Sonder die Heilige Gees, as ek die Heilige Gees moes uithaal uit die Bybel uit, is die Bybel bloot 'n wonderlike boek. En soos wat Bill Johnson dit stel, 'n geslote boek, wat vir my en jou eintlik niks sê nie. Ons gaan die geheimenisse daarbinne nie kan verstaan nie. In sessie 1 het ek vir julle gesê, prakties gesproke, ons het dit nooit gesê nie, want ons bely ons glo in God die Vader, en die Seun en die Heilige Gees. Maar prakties gesproke, uit ons tradisie waaruit ons kom, het baie van ons eintlik geleef asof ons glo in die Vader, die Seun en die Heilige Skrifte. Maar hoor wat sê Bill Johnson hiervan? Hy sê, to value the scriptures above the Holy Spirit is idolatry. Dit het my nogal laat skrik. It is not the Father, the Son and the Holy Bible. It is the Holy Spirit. The Bible reveals God, but is itself not God. Die Bybel kan nooit die Heilige Gees vervang nie. It does not contain him. God is bigger than his book. Die Bybel kan nooit die plek van die Heilige Gees in ons lewens inneem nie. En as ons dit doen, dan maak ons 'n afgod van die Bybel. Want die Heilige Gees is baie groter as die geskrewe letters. Ons almal weet hoe wonderlik die Bybel is, wanneer die Heilige Gees daai swart letters lewend maak vir ons, die oomblik wanneer die geskrewe woord, die logos, rema word, en jy weet, nou het God met my gepraat. Dit was nou nie net 'n woord wat hoeveel honderde jaar terug geskryf is nie. Dit is 'n woord wat hy nou vanuit die hemel uit in my hart in gespreek het. As ons na die Bybel kyk, kan sien ons weer eens hierdie wonderlike samewerking van die drie eenheid. Want die skrif is die geopenbaarde wil van die Vader. Jesus is die gesproke woord van die Vader. En die Heilige Gees kom. En dit wat deur God geïnspireer is, kom maak hy lewend, sodat my hart en jou hart dit kan ontvang. Dit ons harte kan oortuig. Dit ons harte kan verander. Hierdie samewerking van die drie eenheid sien ons baie mooi ook in die doop van Jesus. Want Jesus was in liggaamlike vorm binne in die water. Die Gees van God het soos 'n duif, let wel, nie as 'n duif nie, soos 'n duif op Jesus gekom. En daar was 'n stem, die stem van die Vader uit die hemel wat gesê, dit is my geliefde Seun, oor hom verheug ek my. Hierdie drie eenheid werk onlosmaaklik saam. In Handelinge 10, praat Petrus by Cornelius se huis. Dis nou nadat hy daai visioen gesien het van die doek met al die diere, né, waar die Here vir hom sê slag en eet. En dan stuur die Here hom na Cornelius se huis toe. En dan in vers 38 sê Petrus vir hierdie huisvol mense wat gretig is om te hoor van die Here, maar hulle is nie Jode nie. En dan sê hy vir hulle, julle weet van Jesus van Nasaret dat God, die Vader, hom met die Heilige Gees gesalf het en met krag toegerus het. Hy het rondgegaan, oral goeie werke gedoen en almal gesond gemaak wat in die mag van die duivel was, want God was by hom. Ons sien vir Jesus, ons sien die Vader wat die Heilige Gees gestuur het en die Heilige Gees was op Jesus en in Jesus. So, Jesus was in liggaamlike vorm hier. Waar was die Vader? Die Vader was op sy troon in die hemel. Waar was die Heilige Gees? Op Jesus en in Jesus. Jesus was volkome vervul met die volheid van die Vader en met die Heilige Gees. En nou, in die tyd waarin ek en jy leef, waar is die Vader? Op sy troon. Hy sal vir ewig en vir altyd heers op sy troon. Hy is soewerein, hy sal altyd daar wees. Waar is Jesus? Aan sy regterhand. Waar is die Heilige Gees? As ek en jy vanoggend kan bely en hy getuig saam met ons dat ons wedergebore is, dan is die Heilige Gees ook by ons en in ons. So nou wil ek 'n bietjie van 'n moedswillige vraag vra.
Ek wil vir jou vra, is dit dan verkeerd om te sê, maar Jesus is by my? Ek het dan nou net gesê, maar hy is dan op aan die regterhand van die Vader. Wel, kom ons kyk wat Jesus self sê. Hy sê in Johannes 14, is die gedeelte wat ons verlede week by stil gestaan het, toe hy vir ons die ander trooster net soos hy beloof het. Dan sê hy vir ons in vers 18, ek sal julle nie as weeskinders achterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Nou, een mens sou vir 'n oomblik kon dink, hy praat seker maar van die wederkoms. Nee, hy doen nie. Hy praat van die koms van die Heilige Gees, wat baie binnekort uitgestort sou word. Dan sê hy, nog net 'n klein rukkie en dan sien die wêreld my nie meer nie. Maar julle sien my, al is hy nie meer hier in liggaamlike vorm nie, omdat ek lewe en julle sal lewe. So hy verwys na die koms van die Heilige Gees, wat ons gaan lewend maak en ons sal hom sien. En dan sê Paulus in Filippense 1 vers 19, hy weet dat alles uiteindelik op sy redding sal uitloop. In die eerste plek omdat die Filippense vir hom bid. En in die tweede plek sê hy, omdat die Gees van Christus hom bystaan. Kan julle sien, die punt wat ek wil maak is dat die Heilige Gees is ook die Gees van Christus. So in 'n sin is dit nie verkeerd om te sê, maar Jesus is by my nie, want die Heilige Gees is onlosmaaklik deel van Jesus. Dit laat ons met die vraag, sou ek ons sê, dat God die Vader by my is? Wel, in Matteus 10 waarskei Jesus sy disippels dat hulle moet verwag dat hulle sal vervolg word. En hy sê, maar hulle moet nie bekommerd wees nie, want dit sal vir hulle geleentheid wees om te getuig oor hom. En hulle hoef nie bekommerd te wees oor wat hulle sê nie, want in daai oomblik, dan sal die Vader dit vir hulle gee. En dan sê hy, kom ek lees vir julle vers 20, dan is dit nie julle wat praat nie, maar die Gees van julle Vader, wat deur julle praat. So die Heilige Gees is terselfdertyd die Gees van Christus, maar hy is ook die Gees van die Vader. So die Heilige Gees is die derde persoon van die drie eenheid. Hy is onderskeibaar van die Vader en die Seun, net soos wat ons Jesus kan onderskei van die Vader en van die Heilige Gees. En ons die Vader kan onderskei van Jesus en die Heilige Gees. Maar hy is ook een met die Vader en met Jesus, net soos wat Jesus een is met die Vader. Jesus sê dit ook in Johannes 14 vers 20, want hy sê, in die dag waarvan hy praat, is die dag wanneer die ander trooster gekom het, sal julle weet dat ek in my Vader is, en julle in my, en ek in julle. Hoe sal Jesus in ons wees, en ons in hom wees? Deur middel van die Heilige Gees, wat binne in ons is, en by ons is. So die volheid van die Vader en die Seun is ook in die Heilige Gees. En daai Heilige Gees bly in sy volheid binne in my en jou. Wat 'n ongelooflike gedagte. Die Heilige Gees is onderskeibaar van die Vader en die Seun, maar hy is onskeibaar, onlosmaaklik deel van hulle. Daarom is die Heilige Gees die Gees van Christus, die Gees van die Vader. 26 keer in die Bybel word hy die Gees van God genoem. 28 keer word hy die Gees van die Here genoem. En in Daniël word hy vir my baie mooi aangespreek. Hy word 4 keer die Gees van die Heilige God genoem. Hoekom beklemtoon ek die feit dat hy onderskeibaar, maar toch ook onskeibaar is van die Vader en die Seun? Wel, die Fariseërs het in God die Vader geglo. Hulle het hulle self kinders van Abraham genoem. En Abraham was 'n kind van God. So hulle het ook God die Vader, hulle Vader genoem. Hulle was so vroom en godsdienstig soos wat ek in my lewe nooit sal kan wees nie. En toch het baie van hulle dit gemis. Hoekom het hulle dit gemis? Want hulle wou nie Jesus as die enigste weg, die enigste manier om by die Vader uit te kom, aanvaar nie. En Jesus is onlosmaaklik, onskeibaar van die Vader, want die twee is een. Op dieselfde wyse wil baie gelowiges 'n intieme verhouding met Jesus hê, en hulle wil 'n verhouding met die Vader hê, maar hulle verkies om amper niks met die Heilige Gees te doen nie. Ek wil hê, jy moet vanoggend weet, dit is net so onmoontlik
om slechts een verhouding te hebben met Jesus en met die Vader, sonder die Heilige Geest. Dis hy wat ons inlei met, in een verhouding in met Jesus en met die Vader. In Efesiërs 2 vers 18 sê Paulus vir ons, deur hom, daai hom verwys na Jesus, het ons almal, Jode en nie-Jode, Suid-Afrikaners ingesluit, deur die een Gees vrye toegang tot die Vader. Ek en jy het vrye toegang tot hom, deur Jesus en deur die Heilige Gees. Sonder die Heilige Gees is daar geen intimiteit met die Vader of Jesus nie. Is daar geen geestelike lewe nie. Romeine 8 vers 2 praat van die Heilige Gees as die Gees van die lewe in Christus Jesus. Hy is die Gees van die lewe. Sonder hom is daar nie geesteslewe nie. Sonder die Heilige Gees in die kerk is die kerk niks anders as 'n verdorde, droë, dooie boom sonder enige groei. Sonder enige vrug, sonder enige lewe nie. Sonder die Heilige Gees is die kerk niks anders as 'n sosiale klub wat lekker saam koffie drink nie. Sonder die Heilige Gees is die kerk niks anders as 'n vroom godsdienstige instelling wat geen krag het om enige iets of enige iemand se lewe te verander nie. Die Heilige Gees is die Gees van die lewe. Hy is die lewendmakende gees, soos daai een liedjie sê. Ek en jy het nodig dat God se roog binne in my en jou geesteslewe moet kom inblaas. En dit bring my by Johannes 20, 'n baie interessante storie, net na Jesus se opstanding uit die dood. Die Sondag aand is die disippels by mekaar, baie bang vir die Jode, hulle is agter geslote deure, en skielik verskyn Jesus in hulle midde, en hulle skrik hulle byna dood, en Jesus sê vir hulle, vrede vir julle, en hy wys vir hulle sy hande, en hy wys sy sy, dat hulle kan weet, het is nie 'n spook nie, dis hy, dis werklik hy, ek kan net my indink hoe verlig hulle was, hoe bly hulle was, om hom te sien, en dan sê hy in vers 21, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook, en dan vers 22, nadat hy dit vir hulle gesê het, blaas hy oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Ontvang die Hagios Pneuma. Dit beteken die Heilige Bries of die Heilige Asem. Soos wat ons gesien het, dat God se roog is die Heilige Bries of die Heilige Asem. Hier sien ons dit in die Grieks ook. Dis 'n simboliese aksie, 'n voorsmaakie wat Jesus vir hulle gee van wat sal gebeur op Pinksterdag. En dan herinner dit ons aan die skepingsverhaal toe God in die dooie Adam sy lewensasem ingeblaas het, toe God uitgeasem het, Adam ingeasem het en 'n lewende siel geword het. 1 Korintiërs 15 vers 45 sê, die eerste mens Adam het 'n lewende wese geword, juist daai oomblik toe God sy asem in hom ingeblaas het, nê? Die laaste Adam, verwysing na Jesus self, het die lewendmakende gees geword. Ek wil graag vir julle Hooglied 1 vers 2 uit die Passion Translation lees, en daar is 'n rede hoekom, want ek wil hê julle moet sien wat Brian Simmons daarvan sê. Hooglied kan op verskillende maniere gelees word, een van daai maniere is die intieme liefdesverhouding wat ek en jy met ons hemelse bruidegom, die laaste Adam, kan hê. Daar staan, let him, ons hemelse bruidegom, smother me with kisses, his spirit kiss divine. En dan sê Brian Simmons, this spirit kiss is what made Adam, the man of clay, into a living expression of God. Om te denk, dis wat ek en jy ook is, 'n levende uitdrukking van die levende God. Dust and deity met when the maker kissed his spirit wind into Adam. Wat ek wil hê, ek en jy vanoggend moet verstaan, is dat toe ek en jy gebore is, het ons miskien biologiese lewe gehad, want ons het lewensasem van God ontvang. Maar geestelik gesproke was ek en jy so dood, soos wat Adam was, voordat God die lewensasem in hom geblaas het. Maar as ek en jy kan bely dat ons wedergebore is, soos wat Jesus vir Nikodemus verduidelik het, beteken dit, dat die laaste Adam sy lewegewende asem oor my en jou geblaas het.
En ek en jy het ingeasem, ons het die gees van God ingeasem, toe hy ons die kus van die Heilige Gees gegee het, en ek en jy het geestelik lewe geword, want hy is die gees van die lewe in Christus, hy wat in my en jou kom woning maak het. Ek wil afsluit met die laaste gedagte, kan julle glo dat ek 10:00 klaar maak? Ek wil afsluit met die laaste gedagte oor God wat uitasem en iets wat inasem en lewe. Hy is 'n bietjie abstrakt en ons mag dit dalk weer uitpak, maar ek wil hê dat julle moet gou-gou net dink aan die kruisgebeure. Toe Jesus sy goddelike asem vir die laaste keer hier op aarde uitgeblaas het, iets wonderliks het in daai oomblik in die lewe ingekom. En ons lees daarvan in Psalm 22, so ek gaan vers 31 en 32 vir julle lees, en dan gaan ek vir julle verduidelik wat ek bedoel. 'N nageslag sal hom dien, dit sal vertel word van die Here aan die volgende geslag. Hulle sal aankom en sy geregtigheid verkondig aan die volk wat gebore word, want hy het dit gedoen. Hierdie Psalm 22 is eintlik 'n profesie oor wat aan die kruis sou gebeur, die oomblik toe Jesus sy laaste asem uitblaas. 'N nuwe volk sou gebore word, want hy het dit gedoen. Daai woord gedoen, as ek dit letterlik moet vertaal, dan beteken dit, hy het dit geskep. So Jesus het geskep die oomblik toe hy uitblaas, sy laaste asem uitblaas. Wat het hy geskep? Hy het 'n goddelike nageslag geskep, sien ons daar, wat hom sou dien, wat sy geregtigheid sou verkondig. Dit, liewe vriende, is ek en jy, want dit is die kerk, die liggaam van Christus, wat gebore is die oomblik toe hy sy laaste asem uitgeblaas het. Ek en jy is deel daarvan, ek en jy wat geroep is, om sy oorspronklike droom in vervulling te laat kom, om die draers van sy heilige heerlike teenwoordigheid, sy lewe te wees, oral waar ons gaan. So ek gaan afsluit met Hooglied 4 vers 16 tot 5 vers 1, ek gaan sulke uittreksels lees uit Song of Solomon, maar ek gaan dit lees vir julle as 'n gebed vir oggend, en ek wil hê julle moet dit volg op die skerm, omdat dit in Engels is en waarskynlik vir jou onbekend is, maar ek wil hê dat soos wat jy dit saam met my lees, dat jy dit saam met my sal bid, dat die Here dit in my en jou sal kom doen. May your awakening breath blow upon my life until I am fully yours. Breathe upon me with your spirit wind. Spare nothing as you make me your fruitful garden. Hold nothing back until I release your fragrance. Come walk with me as you walked with Adam in your paradise garden. Come taste the fruits of your life within me. Ek en jy kan net die geur van Jesus hê. Ek en jy kan net die vrug van die Heilige Gees en van Jesus en die Vader hê. As die Heilige Gees sy lewe in my en jou kom inblaas. Ek vertrou hom om dit op 'n magtige wyse te doen in hierdie volgende paar weke. So kom ons staan en kom ons vra hom daarvoor. Heilige Gees, kom blaas u lewegewende asem oor ons uit. Maak ons geestelik wakker. Maak ons geestelik lewend. Dit wat nie van u is binne in ons nie, kom sorteer dit uit. Moenie ophou om aan ons te werk totdat ons werklik volkome u sin is nie. Moenie ophou totdat ons u aangename geur op hierdie wêreld versprei nie. Ja, Heilige Gees, kom leef intiem saam met ons. Bring ons in intimiteit, in fellowship met die Vader en met die Seun. En mag u, wanneer u na ons toe kom en met ons fellowship, mag u die smaak van u vrug in ons lewe proe. Amen. En nou is dit vir my 'n vreugde om te kan sê, dat die genade van ons Here Jesus Christus en die onmeetlike liefde van die Vader en die intieme vriendskap van die Heilige Gees sal by elkeen van ons wees, oral waar ons gaan, want ons dra sy teenwoordigheid in ons en met ons.